Goeienaand. Ek is Johan Delport van Tygerberg Gesinskerk. En ek is Tanya Delport, ek is Johan se vrou. Die president het gevra dat ons moet saam bid vanaand vir ons land en vir ons mense. Nou, so vanaand bid ons saam en ek en Tanya gaan net die platform skep vir ons om saam te bid. So ons gaan net die inleiding gee en dan as ons van die lyn af is, dan kan jy en jou mense saam bid, jy en jou vrou en jou gesin. Maar voordat ons dit doen, ons wil net 'n paar verse deel, net om die fondasie te gee, of dalk twee aanhalings ook. Die eerste aanhaling wat ek vanaand wil gee vir jou, is Martin Luther het eendag gesê, to be a Christian without prayer is no more possible than to be alive without breathing. Nou, en dis 'n belangrike gedagte, dat wanneer ons kinders van die Here moet eintlik in 'n gees van 'n gebed lewe. Kinders van die Here bid nie net wanneer dit krisistye is nie. Ons bid altyd deur. En dis wat Paulus sê, bid gedurig, bid sonder ophou. En so hier is nie 'n tyd wat ons nou spesiaal net vir die Here gaan bid nie. Ons bly dwars deur hierdie tyd in 'n gees van gebed. Nog 'n aanhaling wat ek met jou wil deel vanaand is van Oswald Chambers, en hy het gesê, we have to pray with our eyes on God, not with our eyes on our difficulties. En so vanaand moet ons verstaan, wanneer ons bid, dan bid ons met ons oë op die Here, nie op ons probleme nie. En so gaan ons deur hierdie tyd, wil ek jou mooi vra, dinge gaan dalk 'n bietjie moeilik gaan, maar wanneer ons bid, is ons oë op die Here, want hy is die ene wat vir ons gaan uitkoms gee. Hy is die ene wat ons antwoorde is op ons gebed, en ons probleme self is nie 'n antwoord nie. En dan, sommer net om te help, hier is 'n lysie vir baie spesifieke dinge waarvoor ons kan bid. Spesifiek dan begin ons met die regering vir wysheid en insig om alles te hanteer en besluit wat hulle doen. Dan ons wettoepassers, dit is nou ons polisiemense, ons weermag, ons verkeersmense, hulle wat met orde handhaaf en seker maak alles verloop reg. Ek dink hulle is ook nogals onseker en hulle weet ook wat om te verwag nie. Ons mediese personeel, ons dokters, ons susters, ons verpleegsters, die mense in die laboratoriums, die mense in die apteke, al daai mense wat ook maar oortyd werk en wat nog die hele tyd betrokke is. Dan ons senior burgers, vir hulle bid. Dan ons klein besighede, mense wat onder finansiële druk is hierdie tyd. Ons township spesifiek, dat hulle sal veilig bly, en dan vir ons mense, vir vrede en vir kalmte. Ja, so vriende, gemeente, ons vra dat julle sal saam bid. Kyk, hierdie halfuur is nou uitgesit vir gebed, maar ons gaan nie net bid in hierdie halfuur nie. Gaan skryf hierdie lys neer, gaan terug op die video en gaan kyk weer na die lys wat Tanya gelees het. Maak jou eie lys ook op, bid ook vir die kerkleierskap in hierdie tyd, vir die kerke in die algemeen, en bid vir die mense wat hulle geloof moet uitleef in hierdie tyd. Ek en Tanya wil dalk elkeen 'n vers met julle deel, 'n paar gedeeltes. In Psalm 46 lees ons hierdie mooi gedagte. In vers 9 lees ons, kom kyk wat die Here gedoen het. Watter ontsettende dinge hy op die aarde tot stand gebring het. Die oorlog oor die hele aarde laat hy ophou. Pyle en bo verbreek hy. Spiese slaan hy stukken. Oorlogswaans verbrand hy met vuur. En dit vertel iets van die Here. Dit vertel van die Here se mag, dat 'n virus, 'n COVID-19, 'n coronavirus, dis nie 'n probleem vir die Here nie. Jou finansiële uitdagings wat jy nou het dalk in hierdie tyd, is nie 'n probleem vir die Here nie. Dan gaan hy verder. In vers 11 sê hy, bedaar en erken. En dit is waarop ons nou gaan fokus. Ons het daai liedjie wat ons op Sondagskool gesing het, wees stil en weet dat hy die Here is. Hier is daai vers, bedaar en erken dat ek God is, hoog bo die nasies, hoog bo die aarde. Die Here is die Almagtige. En die woord almagtig beteken, daar's niks onmoontlik vir hom nie. Die Here kan enigiets doen. Dit wat die Here wil doen, dit kan hy doen. En dan sê hy is by ons. Hy is die God van Jakob. Hy is vir ons 'n beskutting. Want ek wil baie graag 'n stuk lees wat baie naby aan my hart is, wat julle almal seker baie goed ken. Dit is Psalm 23. Ek gaan vir julle lees en dan gaan ek sommer vir julle bid en ek dink Johan gaan dan vir ons afsluit. En as ek nou vir jou lees, wil jy nie vir my sonder net jou oë toemaak en net luister wat Dawid geskryf het nie. Psalm 23. Die Here is my herder. Ek kom niks kort nie. Hy laat my rus in groen weivelde. Hy bring my by waters waar daar vrede is. Hy gee my nuwe krag. Hy lei my op die regte paaie tot eer van sy naam. Selfs al gaan ek deur donker dieptes soos nou, sal ek nie bang wees nie,
want U is by my, in U hande is ek veilig. U laat my by 'n feesmaal aansit, terwyl my teenstanders moet toekyk. U ontvang my soos 'n eregas, ek word oorlaai met hartlikheid. U goedheid en liefde sal my lewe lank by my bly, en ek sal tuis wees in die huis van die Here, tot in lengte van dae. Kom ek bid vir julle. Here, baie dankie dat ons weet U is ons herder. Here, ons hoef nie te twyfel of onseker te voel nie. Here, U hou ons vas in hierdie tyd. En ek kom bid vir ons mense vanaand. Here, waar die volgende 21 dae vir ons dalk vol onsekerheid is en ons weet nie wat om te verwag nie. Kom vra dat U ons sal rustigheid en vrede en kalmte sal gee. Dat ons sal weet, ons moet net ons oë op U hou, Here. U is in beheer, U is naby, U is met ons. Ek bid vir ons mense, ek bid vir ons regering, Here, vir almal wat betrokke is, Here, selfs ons polisie tot ons weermag, Here, tot ons mediese personeel. Ek dink aan mense wat bekommerd is oor hulle finansies, oor hulle besighede. Here, ek dink aan ons mense wat dalk siek is of wat nie 'n goeie gesondheid het nie, Here. Ek kom vra dat U met hulle sal wees. Ek bid vir ons gesinne, vir ons kinders. Here, gee vir hulle rustigheid, dat hulle sal weet, Here, ons hoef nie vas te hou aan U. U sal ons nie los nie. Here, dankie vir liefde en genade. Amen. Ja, Vader, ons kom dankie in die wonderlike naam van ons Here Jesus. Dankie, Here, dat ons die gawe het van gebed, Here. En dankie dat ons nou kan kom bid vir ons regering, Here, waar hulle moeilike besluite moet neem en waar dit groot impak het op ons land. Kom vra ek dat U vir hulle sal seën. Here, eerstens dat hulle U hand sal sien en dat selfs ons president Cyril Ramaphosa, dat hy sal sien, Here, dat Jesus Christus werklik die enigste weg is na die Vader. En Here, ek ken nie vir hom nie, maar dat hy U aan sal gryp as U redder. Here, ons kom bid vir ons wetstoepassers, dat U vir hulle sal seën in hierdie tyd. Here, vir ons polisie, vir ons weermag. Here, ons kom bid ook vir ons mediese personeel, vir ons dokters, ons susters, ons aptekers en ons verpleegsters. Here, kom raak vir hulle aan waar hulle moet hard werk in hierdie tyd. Here, ons kom bid vir ons mense in die townships, Here, waar hulle maar baie swaar kry, vir die mense wat se besighede nou beïnvloed word. Vader, ons kom bid vir ons gemeente, dat U vir hulle sal seën, dat U elkeen van ons sal seën. Here, vir die gelowiges, dat ons op hierdie tyd sal uitstaan, dat ons hoop en ons vertroue in U is, en nie in enigiets anders nie. Dankie daarvoor, ons bid dit in Jesus naam. Amen. Amen. Die Here seën vir jou, waar jy ook nou tyd gaan spandeer in gebed, mag jy die Here se genade beleef, mag jy hom teenwoordig beleef. Elke oggend as jy opstaan, mag jy hom sien in alles wat jy doen, en mag die Here vir jou rustigheid gee, dat jy weet, hy is by jou, hy lei jou, hy is jou beskermer. Amen. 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 Baie dankie dat jy ingeskakel het. Skakel gerus weer môreoggend in 8uur, waar Domie Chris vir ons weer 'n gedagte vir die dag sal gee, 1uur vir Rian, en dan sal ek en Tanya jou weer môre aansien, selfde tyd, selfde plek. Die Here seën. Baie dankie. Totsiens.